every breath that I am able. Oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, oh yeah, running after me. Oh yeah, your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing. All of my life you've been Dankie verlede, dankie
In desperation, I'll seek heaven and pray this for you. I pray for your healing. The circumstances would change. I pray that the fear inside would flee. In Jesus' name, I pray that a breakthrough would happen today. I pray miracles over your life. In Jesus' name, in Jesus' name. I speak the name of all authority, declaring blessings, every promise He is faithful to keep. I speak the name no grave could ever hold. He is greater, He is stronger, He's the God of possible. I pray for your healing. The circumstances would change. I pray that the fear inside would flee. In Jesus' name, I pray that a breakthrough would happen today. I pray miracles over your life. In Jesus' name, in Jesus' name. Come believe it. Come receive it. For the power of His Spirit is now forever yours. Come believe it. Come receive it. In the mighty name of Jesus, all things are possible. I pray for your healing. The circumstances will change. I pray that the fear inside would flee. In Jesus' name, I pray that a breakthrough would happen today. I pray miracles over your life. In Jesus' name, I pray for revival, a restoration of faith. I pray that the dead will come alive. In Jesus' name. In Jesus' name. When our foundations have been shaken, when I'm left standing in the dark, and all I feel is my heart breaking, you still reign, you're still God. And when it feels all hope is fading, the heavy questions hit so hard, and though my soul may feel forsaken, Ek lees vir ons die gedenkbrief van Rosa Grimbeek, gebore 14 Februarie 1959, oorlede 18 Maart 2024. Wie van ons weet wat môre gaan gebeur? So is Rosa na 123 dae in kritiese sorg
op maandag 18 Maart 2024, presies datum en tyd, deur Jesus kom haal in die ouderdom van 65 jaar, 1 maand en 4 dae. God is soewerein en heilig. Hy maak nooit 'n fout nie. Ons gaan ons dogter, suster, eggenote en vriendin verskriklik mis. Ons dank U, Here, vir haar nalatenskap en die mooi herinneringe van die mens wat Rosa was. Haar voorbeeld van onvoorwaardelike liefde, gee, omgee en uitreik, wat geen grense geken het nie. Nie status, ouderdom, etnisiteit of geloof nie. Ons gaan jou, Rosa, so baie mis. Vandag is ons almal hier om jou te groet, tot ons weer ontmoet. Jy verdien die rus en glorie by God, sonder enige pyn en lyding. Ons is almal baie lief vir jou. Jy was die mees spesiale mens wat soveel mense se harte en lewens aangeraak en verander het. Rus in ewige vrede. Jy het die wedloop voltooi. Kom ons bid om die seën van die Here. Laat die woorde van ons mond en die oordenking van ons hart welbehaaglik wees voor U aangesig, o Here, ons rots en ons verlosser. Amen. Ons sing saam en U sal merk dis na die agterkant toe in die blaadjie afgedruk. Psalm 146, die 1ste en 8ste vers. Ek lees vir ons die 1ste vers. Prys die Heer met blye galme, o my siel, daar's ryke stof. Ek sal lewenslang my psalme vrolik toewy aan sy lof, en hom wat sy guns my bied, altyd groot maak in my lied. Psalm 146 verse 1 en 8, en dan bid ons saam. Prys die Heer met blye galme, o my siel, daar's ryke stof. Ek sal neem my psalme vrolik toewy aan sy lof, en hom wat sy guns my bied, altyd groot maak in my lied. Dis die God der leermagte, troue bondsgod van weleer, God van wordende geslagte, tot in ewigheid die Heer. Sion sing die God eer, prys sy grootheid, loof die Heer. Laat ons saam bid.
drie enige verbondsgod, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons roep U aan wanneer ons saam is om die laaste eer te betoon aan 'n geliefde. En ons gebed is, lei ons so, dat dit tot die eer van U naam sal wees, tot nagedagtenis van sy wat ons vooruitgegaan het, en tot ons eie loof. Maak U woord vir ons oop, en maak ons vir die woord oop. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Ons sing nou gesang 8, ook afgedruk in die blaadjie, soos 'n wildsbok wat smag na water, smag my siel na U, o Heer. U alleen is my hartsverlange, en ek bring aan U die eer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek wag. U alleen is my hartsverlange, en ek bring aan U die eer. Gesang 8, soos 'n wildsbok, en daarna neem U weer die plekke aan. Soos 'n wildsbok wat smag na water, smag U alleen is my hartsverlange, en ek bring aan U die eer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek wag. U alleen is my hartsverlange, en ek bring aan U die eer. Ons skriflesing by hierdie gedenkdiens is Jesaja 43, en ons lees die 1ste tot die 8ste vers. Ek lees dit vir ons in die 33-53 vertaling. Maar nou, so sê die Here, jou Skepper, o Jakob, en jou Vormeerder, o Israel. Wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. As jy deur die water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy, en die vlam sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou Heiland. Ek het Egipte gegee as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek, omdat jy kostelik is in my oë, hoog geag is, en ek jou lief het. Daarom gee ek mense in jou plek, en volke vir jou lewe. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ek sal jou geslag van die ooste af aanbring, en jou versamel van die weste af. Ek sal aan die noorde sê, gee, en aan die suide, hou nie terug nie. Bring my seuns van ver,
en my dogters van die einde van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem is, en wat ek geskaap het tot my eer, wat ek geformeer, wat ek ook gemaak het. Bring uit die volk wat blind is en tog oë het, en die dowes wat ore het. Ons lees tot daar. Ons fokusgedeelte waaruit ons hierdie 8 verse in die omstandigheid van 'n begrafnis gaan belig, is vers 1. Lees dit weer. Maar nou, so sê die Here jou skepper, o Jakob, en jou formeerder, o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Bedroefde familie en vriende, wat is die Godsopenbaring in hierdie gedeelte? Want die woordverkondiging gaan tog uit van God af na ons toe. Dit wat belangrik is nie sy wat ons vooruit gegaan het in die sin dat sy nog hier is om die woordverkondiging aan te hoor nie. Sy het die wedloop voltooi en u en ek is midde in die wedloop. Ons is aan die hardloop in die lewensrace. Wat sê God hier vir ons? Wanneer ons gaan kyk, sê God veral van homself iets. En dis die eerste ding wat ons sien dat 2 eienskappe van hom hier sterk op die voorgrond staan. Dat hy regverdig is. En die bewys daarvan is dat sy volk in ballingskap is. Oor ongeveer 2 eeue het die Here profeet op profeet gestuur en gewaarsku. As die verbondsvolk, sy volk, nie ore het nie, en nie oë het nie, dan sal hy hulle wegstuur in ballingskap. Hy is die regverdige. Hy kan nie anders as die onveranderlike om oortreding en sonde te straf nie. En u en ek staan voor hierdie heilige God, gekonfronteer deur hom, dat as jy in sonde ontvang en gebore is, dan gaan jy die ewige vernietiging in. Finaal, klaar. Hy is die regverdig, hy kan nie omdraai op sy pad nie. Hy kan nie die waarheid en die reg swaai nie, en draai nie, soos wat ons soms kundig kan doen. Dis die eerste eienskap van hom. En daarom is sy volk in ballingskap. En weet jy, Jesaja sien hierdie omstandigheid aankom, want onthou, Jesaja leef nie in die tyd van die ballingskap nie. Dit kom eers 150 jaar na sy dood. As profeet van God, lê die Heilige Gees op hom op beslag, om dit wat 150 jaar later gaan gebeur, reeds in die hede aan te kondig. En daarom hy wat lewe in die tyd van koning Hizkia, ongeveer 700 jaar voor Christus, kondig hy die bekeringsoproep en waarsku hy sy volk dat God 'n regverdige God is wat sonde straf. Wys hy vir hulle aan dat wanneer daar geen bekering is nie, dit uitloop op ballingskap. En dan 150 jaar later is hulle in ballingskap. En dan
sien Jesaja vooruit dat daar tog nog 'n eienskap van God is, naamlik sy barmhartigheid. En dit tree na vore dat hy sonder verdienste van sy volk, sonder dat daar 'n bekeringsaksie plaasvind in ballingskap, sonder dat hulle bereidheid om te verander die grondslag is, dat hierdie selfde regverdige God in barmhartigheid hierdie woorde van ons geleesde gedeelte uit. En het u die intense liefde daarin bespeer. En weet u wat dit besonders maak, is dat hierdie liefde gerig is tot mense wat ore het en nie hoor nie, en wat oë het en nie sien nie. Die verbondsvolk, ons mense, se wesenskenmerke, treding van my geregtigheid, ondanks die feit dat ek julle in ballingskap weggestuur het. Nou, so sê die Here jou skepper, o Jakob, en jou vermeerder, o Israel. Hoor hoe beskryf hy sy volk, Jakob en Israel. Onthou jy, Jakob beteken haksteengryper, bedrieër. Hy het sy ouer broer uit die eersgeboorte reg bedrieg. Jakob, bedrieër, kenmerk van God se verbondsvolk. En tog by die Jabok drif, waar hy met God worstel, verander God sy naam as hy vasklou aan God en sê ek weier om u te laat gaan tensy dat u my seën. Verander God sy naam in Israel, geseënde. En hierdie tweeledigheid, hierdie twee uiterstes leef in u en my, leef in die verbondsvolk van God. En tog kom hy met die aankondiging, ek gaan jou formeer. Jy wat in ballingskap is, jy wat Jakob en Israel is, ek gaan jou weer oormaak. Ek gaan nie met jou begin. En ek wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Dis ek wat 'n totale verandering bring. En die rede hoe kan die heilige God dit regkry? Dan lê die antwoord in die betaal van 'n losprys. In ons geleesde gedeelte kom dit pragtig voor. Hy sal 'n losprys betaal, omdat hy sy volk liefhet. En kyk na die intense beskrywing, vers 4, omdat jy kostlik is in my oë, hoog geag is, ek jou liefhet. Ongemotiveerd, onverdiend, is hierdie liefdesuiting die diepte dryfveer in die motief van God, waarom hy gaan oormaak, waarom hy gaan oorskep. En daarin lê die ommekeer, maar nou. Daarin lê die verandering dat God kan kom, ondanks die sonde van sy volk, en in sy barmhartigheid, sy seun mens laat word, en ons plek kan kom laat staan, sodat hy vir hom 'n nuwe volk kan daarstel. En kyk hoe doen hy dit, beskryf hy dit, julle gaan in ballingskap, maar ek gaan julle uit ballingskap haal. En jy onthou hoe wonderdadig gebeur dit, dat Kores die pers, sonder dat daar 'n leermag is wat Israel kom verlos uit die Babyloniese ballingskap, dat hy eenvoudig die opdrag gee, dat sy volk kan terugkeer na die beloofde land toe. En dit beskryf Jesaja hier 150 jaar later, wat hy sien in God se almag, dat hy na 'n in ballingskap vervalle volk toe kom en 'n losprys betaal in die gawe van sy seun.
en dat hy dan uitreik en hy sê, kom na my toe. Kom my seuns en my dogters. Nie net van Babyloniese ballingskap terug na die beloofde land toe nie, maar na die uithoeke van die wêreld toe. Kom na die nuwe volk van God. Die volk van God wat aan Abraham aangekondig is, dat die verbond wat God met Israel sluit ook effek sal hê op al die nasies. In Abraham sal die nasies van die aarde geseën word. En dis in kort die evangelie nie waar nie. Die boodskap dat daar 'n heilige God is en 'n sondige mens, en dat God 'n losprys betaal in die gawe van sy seun, en dat hierdie losprys nie net vir sy verbondsvolk, die kerk van die Ou Testament, Israel is nie, maar uitreik na die grense van die wêreld, na alle mense toe, en dat om sy barmhartigheidswil, omdat hy ons liefhet, omdat ons kostelik is, en hy ons hoogag onverdiend, dat hy ons roep in hierdie innige verbintenis met hom stel. Dis die Godsopenbaring, die toepassing op Rosa se dood. Dit wil 'n mens nou hoor. En daarin lê dit. Hierdie geliefde wat ons vooruit gegaan het, is 'n mens. In die mens, al is sy kosbaar en kostelik, en al het God haar lief, bly sy sondaar. En tog is dit God wat in sy barmhartigheid uitreik en die sonde oorwin in die gawe van sy seun en in die gawe aan ons van die geloof. En wanneer ons deur die ware geloof aan Jesus Christus verbind is, word ons saak reg met God. Maak hy die geregtigheidseis gelyk. Gee hy 'n losprys. Die losprys wat in ons geleesde gedeelte genoem word as Egipte en Kus en Seba. Hy maak plek vir sy volk in die wêreld. Dit doen God, en hy doen dit wanneer hy aan ons persoonlik, hy wat ons by die naam ken. Dis nie 'n vreemde God wat op 'n afstand in die algemeen werk nie. Luister weer na hierdie eerste vers. Maar nou, ondanks jou tekortkominge en gebreke, so sê die Here, jou Skepper, jou Vormeerder, o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by die naam geroep, jy is myne. Wat 'n wonderlike belofte. En vir my wat agterbly, ons kyk dan na hierdie waarheid, hierdie evangeliewoord, in ons geliefde wat vooruitgegaan het. Ons wat getuie was, dat sy vir hierdie 4 maande periode al hoe swakker geword het en pyn en lyding gely het. God is by haar, met haar, ook in daardie omstandighede met ons. In vers 3 staan dit duidelik, en 'n mens moet dit ook in die konteks lees, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel. As jy deur die water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur die vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. Die rivier is daar, die vlam is daar, en God is saam met sy kind, in die omstandigheid wat hy of sy kan beleef. En dis die boodskap vir ons wat agterbly, wat teruggaan huis toe net nou en voortlewe. Die boodskap is, waar staan jy ten opsigte van die verlossingsplan, die evangelieplan van God? Is jy deur die ware geloof verbind
aan die losser. Jesus Christus wat die losprys in jou plek kom betaal het. Wat vir jou sondes betaal het. En die belofte van God, dat wanneer jy deur die geloof aan Christus verbind is jy regverdig voor God en beloof God sy nabyheid, maak hy jou sy volk, deel van sy volk, roep hy sy naam oor jou uit en bring hy vir jou die tevredenheid wat alle verstand te bowe gaan. Die vrede wat geen mens kan begryp nie en wat jou bring by 'n lewe ondanks die omstandigheid naby God. Hierdie evangelie boodskap bring nie ons geliefde terug nie. En tog is dit ons bestemming. Ons kan baie keer maak asof die lewe hier op aarde die punt is waarom alles gaan. Daarom het ons half 'n begeerte tot 'n vooruitgangsomstandigheid. Dit moet met ons goed gaan. Daar moenie teenspoed wees nie. So asof ons op hierdie aarde gaan bly vir altyd. En hierdie aarde gaan nuut gemaak word. Dit gaan verander word. En ons wat in sonde ontvang en gebore is, word oorgemaak. Ons wat ore het en wat nie luister nie, begin al hoe meer luister. En wat oë het en wat nie sien nie, begin al hoe duideliker onderskei. Deur die Heilige Gees wat in ons harte woon en ons oortuig van die versoening, die losprys wat betaal is. En die Heilige Gees wat uitgestort is, sodat ons altyd meer en meer in ons omstandigheid naby God kan wees. Bring ons geliefde wat ons vooruit gegaan het nie terug nie, maar vul ons met sy teenwoordigheid deur die Heilige Gees, sodat ons in ons omstandigheid kan voortgaan met die roeping wat God op elkeen van ons lê. Mag u, familie, naby mense, daardie vervulling met die Heilige Gees ervaar, daardie vertroosting en ook die toerusting deur die Heilige Gees om met die lewe voort te gaan. Ons vra dit in Jesus se naam tot die eer van God drie-enig. Amen. Laat ons saam dank. Ons Vader in die hemel, ons dank U vir U genade wat vir ons genoeg is. U genade wat ons ook in Rosa se lewe kon waarneem. Vervul ons met die Heilige Gees en gee dat ons toegerus tot die eer van U naam kan lewe deur ons daaglikse roeping te vervul. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Ons sing nou die oorwinningslied, soos afgeteken, en dan bid ons staande om die seën van die Here. Ek lees vir ons die tweede vers van die oorwinningslied. Die Here is ons vesting, wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen. Hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Die oorwinningslied ten slotte waarna ons staande bid om die seën van die Here.
Gees, die vrede en die almag van die Heer, die Allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas basuine, slaan op drome en kom dans voor God so. Kom leef van die oorwin, van sy woord waarin ons geloof, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. God se woord sal ewig staan. Laat ons bid om die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons wees en bly. Amen. U kan weer die plekke inneem. Geagte familie en vriende, ek gee nou vir Letitia de Wet geleentheid om 'n huldeblyk te lewe. Henry, mama, Sissy, maar anders kinders, waarom is het? Wie is voor Annie? Wat Annie? Jullie allemaal was hier, maar dat Christus is daar, met die hele jaar goed. Die lesma, die meisje. Rosa was so 'n wonderlike gevoelsmens. Sy het in haar lewe, haar hele lewe toegewy aan ander. So ek voel erg voorreg om vandag hier voor julle te kan staan, om die lewe van Rosa, 'n wonderlike siel en 'n mens te eer. Sy was 'n vrou duisend, sy was 'n dogter duisend. Sy was 'n lieflike suster en verlief. Sy was 'n tannie, 'n vriendin, maar ook 'n groot versorger vir baie mense. En sy was 'n inspirasie vir ons almal wat haar gesien het. Soos julle weet, is Rosa vir presies 4 maande. Ek kom op alles vas. Iemand kan my help, ek skiet my toon met ek vrou en dan kan loop. Soos julle weet, is Rosa vir presies 4 maande, dag en tyd spesifiek, sy 6 werke, na die
ingevalle eenheid het nie haar gesleep dra tot by die feesthuis en aan die kerk geland. En dit was op die 18de November. Die 18de van Maart 1730, het die Here haar naam kom roep. Dit was 'n baie moeilike pad, wat haar afgesonder het. Van baie van ons, maar julle weet, sy het 'n trapjie ingehaal, sy kon nie praat nie, en sy het swakker geword, en sy kon al moeiliker met ons almal kommunikeer. Maar God het dit as 'n tyd gebruik, om haar te kry en stil te word, van al die dinge in die lewe, wat haar besig hou. Wat 'n bittere pad van lyding, 'n pad waar sy soms gesmeek het vir 'n kindertjie uit, waar ek en hierdie van nie kon help nie, waar sy vir my soms gevra het of ek al ooit dors was. En al wat ek kon antwoord was, dat Jesus ook dors was aan die kruis. Jesus se lyding was 3 dae, en Rosa se lyding was 4 maande. Hy het sy lyding en sy bloed vir ons kom red, en Rosa se lyding het ons almal aangeraak, en ons kom verander, ons nader aan God gebring. En is juist daarom dat ek graag nader, met die Bybel se betekenis, van die nommer 4 en 3 as betragte. Die nommer 3 staan vir die eenigheid, waarvan ons almal glo. Die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en sy is onwrikbaar aan die Here gegee. Benewens die feit dat ons 4 dogters was, het sy altyd, as sy 'n spesiale aankoop kon 'n spesiale winskoop kry, het sy 4 gekoop. Een vir mamma, een vir Sissa, en haar 4 bietjies. Hulle was baie besonder vir haar, en sy het vir hulle gesorg, en sy was 'n versorger. Maar in die Bybel is dit ook die volmaaktheid en die volheid. Dit is wat nommer 4 beteken. Daar is 4 winkragtings. Dit word dikwels genoem die volheid van aarde, en dit word verteenwoordig in Openbaring 7:1. En na hierdie sien ek 4 engele wat staan op die 4 hoeke van die aarde, die 4 winkragtings. En daar is 4 leefwesens van die God se troon. In Openbaring 4:6-8 word beskryf hoe daar 4 lewenswesens voor God se troon is, wat elk 'n volledige beeld van God se heiligheid verteenwoordig. Dit is 'n simbool van die volheid van God se majesteit en sy regering. Die 4 seisoene is wat die Bybel beskryf as 'n weerspieëling van die volheid van God se skepping. In Prediker 3:1-8 lees ons van die tyd vir elke ding onder die hemel, insluitend die 4 seisoene van die jaar. 4 cherubim op die arke van die verbond, weerspieël die 2 goudgemaakte cherubim wat die dekplaat gedek het, wat saam 4 cherubim verteenwoordig, en julle weet hoe belangrik was die ark. Hierdie voorbeelde illustreer hoe die nommer 4 'n simbool van volheid, orde en stabiliteit is in die hemel en Bybelse konteks. Dit is verteenwoordig die 4 pilare van 'n sterk en van vaste karakter. En so was Rosa se lewe ook 'n getuienis van hierdie vasberadenheid en instellingstheid. Ek het vanoggend vir my julle vertel, in Heidelberg het sy by my kom bly, toe ek siek was, en sy haar hand opgesteek het en gesê het, en my kom versorg. Dat haar oompie, Harry, my was oom Harry, ek nie meer altyd Harry. En oom Harry het daar langs die pad gestaan, en Rosa hart het vast geword oom Harry. En baie keer as ons in Harry daar staan, en sy vir my gesê, kom ons gaan terug huis toe. En dan gaan pap ons 'n pakkie vir oom Harry, en ons steed dit af. Want hy was skoon en netjies, en hy swaar gekry, en sy kinders het hom verlaat. En Rosa het hom gesien met die oog van die liefde. In dieselfde gees het Rosa haar lewe geleef en 'n impak gemaak, wat ons in die diepste hoekie van ons almal se harte sal bly voortleef. Vanaf ons mamma, ons boetie, en Sissa waaroor sy alles wou doen. En ek sê dit nie, sy het niks gespaar as sy kon iets gee nie. Sy sou haar klere uittrek vir die mense naaste aan haar as hulle swaar gekry het. Op die werke van slaaf. Annie, jy weet, Messina, as jylle gesê daar is 'n probleem, ek sal nie eet nie, dit is al gesê nie. As sy gekom het sy gekom en oorgeet. En dit was Rosa.
ook by Henry se werkplek. Sy het elke een geken, hulle geskiedenis, hulle leefstyl en sy het vir hulle in oormaat gegee. Sy was 'n vrou van geloof. Sy het 'n onwrikbare vertroue gehad in God se leiding en het altyd op sy wysheid en genade vertrou. Op ons het die seun gevra vir kos, Rosa het vir die hele familie gebid by daai geleentheid. As ons net die seun vra vir kos. Sy het werklik God se leiding in alles gesoek. En wat my net so wonderlik is, het sy my geonderrig. Die Here het haar na my toe gestuur, die ek siek was en amper dood is, sodat sy my kon onderrig in die Woord. Sy het baie keer dat ek nou op vuur gekoppel was, en sy het my uit die Bybel uit voorgelees, vir my soveel dinge geleer dat ek nie raak gelees het in die Bybel nie. So haar fondasie en geloof wat sy haar lewe opgebou het haar gelei deur elke uitdaging en 'n vreugdevolle lewe saam met haar geliefdes. En ons het baie trots met haar gehad. Julle almal weet hoe kon sy jou bel, vrolik wees, 'n grapie oordra. Sy was net regtig 'n unieke kapie en mense het nou maar ook na die tyd geskryf. So dit is regtig die waarheid. Hierin was sy 'n vrou van liefde. Sy het die Bybelbeginsel van liefde, vergifnis en medelee in haar daaglikse lewe uitgeleef. Sy het haar hart wat oop was vir almal om haar en haar liefde het 'n bron van krag en aanvaarding vir baie mense geword. Sy het nie 'n onderskeid getref nie. Sy was 'n vrou van krag. Sy het die 4 pilare van 'n sterk gebou het sy standvastig gestaan te midde van uitdagings en teenstand. Sy het nooit met opgegee nie, maar het met vaste beradenheid voortgestuur. Een van haar opofferings was toe sy terugstaan en vir Henry die ruimte gegee het om die hoogste pos van sy loopbaan te bereik. Haar eie drome en ideale was altyd ondergeskik aan jou, want sy het jou die koning van julle huis gemaak. Laastens was Rosa 'n vrou wat 'n baie ryk erfenis nalaat. Haar nalatenskap van hoop, geloof, liefde en krag sal bly voortleef in die harte van diegene wat sy aangeraak het. Haar invloed sal voortduur deur die geslagte heen en 'n ewige inspirasie wees vir almal wat haar geken het. Rosa het nie net gelewe en voluit en volkoming ontmoet, maar sy het 'n uitlating van liefde en hoop wat ons almal moet omhou. Mag ons herinneringe aan haar ons motiveer om elke dag beter te wees. Ek het dit ook gesê. Rosa het my inspireer om elke dag te kyk hoe kan ek beter wees as wat ek gister was. So ek hoop ons almal kan dit aangryp en dit ons motto in ons lewe maak. Want dit was volgens die Bybelbeginsel van geloof, liefde, krag en 'n blywende erfenis vir die geslagte wat leef en wat nog kan kom. So dit wil ek ons liefde lees, my stad, as hoop jy rus en vrede, en mag jy nalatenskap vir ewig sit in die harte van ons almal, wat jy doen. Dankie Letitia. En dan gee ons nou geleentheid om 'n bedankingswoord te spreek aan Henry Grimbeek. Dankie die Heer. Dankie is eintlik maar 'n klein woordjie. Maar vandag gaan hy groot gewig dra. Dit begin deur die almagtige God en die Vader te dank vir die sonde lewe wat ons my Rosa gegee het. En hierdie kerk op hierdie plek. En ek het dan God 'n belofte gemaak. Heb je al verzorgd? Dus het is laten ontrekken. En zij was een grootste fan. Mij altijd gevolgd in een werk en een studie. Ik heb waar ik kon, zelfs in mijn internationale reizen, maar samen gepast en die daarop samen met te zien. Toen zij ziek geworden is, en een ongelooflijke pijn was,
Op Saterdag 18 November, ek was 6 dae in die hospitaal na tweede respirasie. Ek nie my kon sien en maar opgetel en na die ICU gejaag nie. Ek was by sy oorlede. Ek het daar rondhou vas, die dokter Jordaan vir my sê, wanneer ons kan nie meer nie vat nie, die brein is al dood. Het ek gebid en gesê, die Jesus sal afgekruis lewe. Dit is volbring. Hier gee ons haar gees oor ons. Ons het ook maar baie verskille gehad. En ons is elkeen ons eie mens. Maar pa Jannie het my Ligteburg getrou, voor ons getrou is na Dr. Botha vir ons huweliksaksesasie. En hy het 'n driehoek geteken, met God geboor, ek en Rosa. En so het ons geleef. En so het ons verskille tot God ook uitgegee. Ek het daar oor toegedruk. En ek het daar gehelp was. So ek glo dat ek my troubelofte nagekom het. Tot die dood ontskyk. Dominee Rudy van Pretoria, die Koeman, het Rosa weer besoek. En ek berig, want hy het vir my gesê, dit wat sy nou in die hemel is, van ons God en Jezus, kan nie ek of kinnig in ons praat nie gesoek nie. Tweedens, maar kies van dit is die punt in jou huis aanvaar. Ons moet mekaar in deze gewoord gesê. En ook ons ek wil julle ook en ja, ek sê Marie, ek sê dat is die woord dat julle was. En ek wil dan ook verdoen van Osama onderneming en sy assistent Pieter Moller wat Rosa se liggaam die nag van die 18de Maart in die Dien Marie kom afhaal het. Dankie sê. Die Dien is my groot geword. En klein David is saam gespeel. Ek het vir 'n karretjie gekoop. Jy sien dag, dit is steunpilaar in die gemeenskap. In die dienst, het is my gees wat spyt, alles is absoluut verloop. Ook in die personeel, in die Dien Marie, het is eerst, een ICU, en ek na die dienst, het is 5 ICU gegaan. Al die dokters, het aan die toewijding, behandeling, baie dankie. Dan Jacob, aan jou, wat getuinising vir die streaming, baie dankie, en ook almal wat ingeskakel het, en die tyd afgestaan het, en die nasionale groep te doen, sê baie dankie. Die Tony en Pieter, wat nooit die mense ontsien het, met die hierdie te bring, en Rosa te kan besoek nie, want sy het ontdek nie na julle verlang. En ook die lidmaat, wat jy altyd ook gaan gerei het. En die eer. En die oor vervaal met die eer. En ek ook dankie sê aan al die boodskappe, en die ondersteuning en gebede, en ek ook nie met die sê, al wat duisende mense oor die wêreld, wat saam met ons as familie gebid het, vir hulle herstel. Maar ek is ongelukkig 'n paar mense uitsonder, Marie, ek was vir al jou gebede, ons gebed hier is nie, Abraham en Jeanette, ek staan in die kerk,
Ek kon nie die stuur na my operasie nie. Hulle het my die eerste maand elke dag op die hospitaal toe gery. Vir Relief en Annelien, my collega's, vir ons fabriek, vir die blomme, vir al jou ondersteuning en Relief, baie dankie. Vir Suster Nita, in Mosselbaai, en alle mense van die Lighthouse gemeenskap, en kerk wat ingeskakel is, en al die boodskappe baie dankie. My ou vriend Dieter Tippie, van Polies, en dan ook van Mariette en Benny Oendere van Mosselbaai, wat trots op sy is, en my te ondersteuning. En almal die teenwoordig. Al die nabestaafdes nie, almal wat ons by die familiefeest gesien het. Serre se kinders, Amanda julle wat hier is, en Roos die julle, allemaal bekleed van Werner, julle, ek kan nie name, my nog, Colina, baie dankie dat jy gekomen het. Ek het uit die paar maanden, my geboorte, hy is my drie paar, die ouwe die beste, ek was die eerste, die ons huis, ons die paar maanden uit mekaar getrug, en Colina die man goed, paar maanden verlede. So ons leef vir die selfde tyd raak, niks is vooruit, en jy moet heen. In my son Dylan, thank you Dylan. All the way from the stages in fact, thank you for accompanying me. Dylan assisted me to get our factory operational, where we do SW assembly on contract with Marinda. And you present the AIH team there. So I really appreciate when you called me and said that I'll be there for you. It's virtual as a mother to everybody in the factory. And especially for German's little girl, Isabella, she was the point of her heart. And then to Annie, she does, Annie, you came as a housekeeper, and you look so well after Mama Rosa. When she fights with you make her tea, you tell her a joke. Isani, Moses, you know her from 7 years old. You tell her that her 60. Rosa Marie, that was born in my house, grew up in a Rosa's house. She took her to school. And we still yet to support us. I say thank you. Sister, wat gekom het, na die aanstolst is die stories van Dubai af. Het is een voorrecht my om julle allemaal hier te leren te hê. Dan aan Dominee Kobus de Kok, hy dankie vir die besondere wyse waarop u die begrafnisrede en die hanteer het. Ons oroliste was ook die skrifbaas van die kerk. Selna wat ons gepost bereid, het is van geniet na die aardbestelling van dankie. En dan is die alle woord aan Joyce en Pieter, Janko, Reinhard, waar die graf voorbereid is, en John, Pieter, Philip. John saam met Stoks en die CD Flip. Baie dankie, ek was daar, die grond is gerood, en die Stoks geslaan. En met alle wijze, so verwees dat, dankie sê en afstek te neem. And the next to me, I have Mr. Elias Mabasa, all the way from Kingston. He's my ghetto fleet manager, my chauffeur. Many a time, he has looked after Rosa with a traveling, getting her through the custom gate, and the teacher taking you to hospital. Your presence here and supporting me, I thank you. You're a man of trust, and it's a pleasure for you and me to be present here today. Dan die lid van die toestel met die oude mense, met die taal, die blomme, alles wat julle recht gemaakt het. Dan speciaal vir julle toestel. Dit is hierdie pad van 123 jaar saam met toestel.
Jy het nooit een keer daai witness gewees van jou 'n kilometer omstuur om elke dag te ry. Jy kyk en dit is te sag. Selfs die dae wat ek dit nie kon nie, het ek ander verantwoordelikhede gehad het. Jy net vir WhatsApp of 'n video call, sodat ek kan sien hoe dit die eerste gaan. Ek was daar, toen van agterwag het, en na oor gedoen. Jy het ons die dokter gereis, en my gesê, ja, dit moet nie, om die begrafenisrede te voltrek hier. En dit is binnen 3 ure hier, of dit absoluut nie vir dit afgaan. Net die gemale van God. Jy is my meer assistentie geweest in die tyd. Jy is een baie spesiale mens. Ek wil jou altyd aansluit hê. As ek enige iets verkeerd het, of iemand nie bedank het nie, sal verskoning, ek sien julle in die saal. Ek is voordat en julle in die wereld te hou. Dankie Henry. Ons gaan die orde nou so reël. Ek gaan die name van die draers lees en vra dat by die lees van die naam net opstaan. Nie nou vorentoe kom nie. En dan gee ons geleentheid vir die naby familie om eers uit te beweeg. Begrafnisondernemers sal hulle uitneem. En die orde reëlings op die voorlaaste bladsy, omdat die ter aarde bestelling hier op die Potchefstroompad uit is, skakel die ligte aan, wanneer u in die stoet beweeg na die familiebegraafplaas te Kaalfontein. Ek lees nou die name van die draers uit, en as hulle die naby familie uitbeweeg het, dan is die verrigtinge hier voltooi. Henry Grimbeek, eggenoot. Jannie Labeskagni, broer. Pieter Labeskagni, broer. Jaco Labeskagni, broerskind. Christoph Oberholzer, susterskind. En Antoon Potgieter, swaar. Ek sê vir u dankie vir u teenwoordigheid.